In verlede week se reeks het ons 'n bietjie gesels oor wat die effek is van my keuse. Tog dink ek terug aan die dae in skool en ek was nooit die sterkste in wiskunde nie. Ek was tog so dankbaar geweest dat as die onderwyser dit in sy hart gevind het of haar hart gevind om saam met my foute te merk. Ek dink God wil ook vandag vir ons ietsie daarvan leer dat God nie noodwendig ons foute en ons verkeerde keuses teen ons hou nie, maar dat hy ook die vermoë het om dit te kan gebruik en dit positief te kan gebruik. Wil julle graag terugneem na Moses se verhaal. Moses maak op 'n stadium die keuse om iemand dood te slaan. Ons dink altyd aan hierdie figuur, Moses, die godsman, die wonderlike inspirerende leier, maar tog die moordenaar. En dan die effek van daardie moord was dat hy in die woestyn as 'n herder moes leef vir baie baie jare onder sy skoonpa. En dan sien ons die mooi daarvan eendag by daai brandende braambos waar God hom roep. En dan het God die stukkies gebruik, die ellende, die effek van daardie slegte keuse gebruik om hom ook voor te berei vir sy groot roeping. Moses, die skaapwagter wat in die woestyn bly, was gereed gewees om God se mense te lei in die woestyn en om die groot herder vir hulle te wees. En ek dink iets daarvan moet ons in ons eie lewe sien, dat God ook ons foute kan gebruik om mooi goeders te laat na vore spruit. Wil julle nie graag ook God innooi om deur die krake van ons lewens ook mooi goeders na vore te bring nie? Kom ons bid so saam. Here Jesus, ook in hierdie dag, U is 'n goeie God, U seën vir ons. En Here, ons herken vandag voor U, ons maak foute. Ons maak droog, Here. Maar U is die God, Here, wat daardie foute en daardie droog maak omskep in iets moois. Wil U nie vandag in ons lewens kom en ook ons keuses en ons foute verander, sodat U die glorie en die heerlikheid mag ontvang wat U toekom? In Jesus' naam. Amen.